Die liefde deel 4. Ek is professor Hannes Redlinghuis van die eerste gemeente van Jaffa Shoaan, Suid-Afrika, Pretoria, Montana, internationaal. Die boeken sou jy belangstel in die pakkette, hulle is nog steeds aan die gang. Jy is bekend met dit. As dit die eerste keer is wat jy na dit kyk, kontak my vrou, pastoor Rika, 0722-367-124 of gaan op my webtuiste www.jafashua.co.za. Al die links is daar, so al die kontakbesonderhede is daar, al die nommers is daar. Maak met ons kontak. Kom ons bid saam. Vader, ons wil vanmorgen vir u weer eens baie dankie sê vir die wonderlike geleentheid wat ons het om as boeties en sissies saam om die woord te wees. Ek wil bid dat u in hierdie oggend hier met ons praat. Dat hierdie nie maar 'n routine geleentheidjie is nie, want dan kan ons maar ophou met dit. Maar dat hierdie ontmoetingstyd is waar ons bietjie stil kan raak voor u, voordat ons in hierdie dag gaan besig raak met die nodige. Praat met ons deur die Ruach, deur die woord. Geef vir ons ontvangbare harte om te hoor wat die Ruach vir ons wil sê. Ons vra dit in die mooie naam van Jahweh. Laat dit so wees. Halleluja. Baie welkom by Ontbyt met Prof Hannes. My gebed is dat Jahweh vanmorgen dan sy woord opnuut in ons harte sal seën. Ons is hier vir nuwe manna. Gistersin was goed gewees, maandagsin was goed ding. Ons is hier vanmorgen Jaffa vir nuwe manna, vars manna, kwartels, vars water. Halleluja. Goed, wat is die grootste gebod? Nou, jy sal onthou dat ek gisteroggend het ons afgesluit met die laaste gedeelte, waar Jaffa Shoa vir die ou gesê het, eer jou vader en jou moeder, Matteus 19 vers 19, eer jou vader en moeder, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Dit was die begin van die eerste gebod. En nou gaan ons bietjie dieper na die gebod kyk. Want die Bybel sê ons, hou my gebooie, en dis waar die ons kom. O, hou die my gebooie, dis al wat hulle hoor, die gebooie. Die 613 wette, die 10 gebooie. Ons praat maar van die 10 gebooie, terwyl van die ons. Is dit die groot gebod? Wat is die grootste gebod? Matteus 22:34. En toe die fariseers hoor dat Jaffa Shoa die sadiseers die mond gestop het, het hulle allemaal saam vergader. Nou word hulle sommer, hulle weerstaan mekaar. Want die een glo in die opstanding en die ander glo in die opstanding. Die een glo aan die doodryk, die ander glo in die doodryk. En skielik toe word hulle allemaal nou, dis hoe dit is maar so gaan, hè. Skielik allemaal vorm in die kliek, want nou wil hulle Jaffa Shoa in die hoek indruk. Vers 35 sê, en een van hulle, een wetsgeleerde, is dit altyd die slim ouens, die wetgeleerdes nie, ne? Het een vraag gestel om Jaffa Shoa te versoek en gesê, jy sien, hulle het nie net gekom om te kom leer nie, hulle was altyd daaruit op om hom in die hoek in te druk. En baie keer sal ek vraag kry, en die oomblik as ek die vraag kry, dan weet ek, die Ruach sê vir my, hierdie is 'n strikvraag. Hierdie is 'n strikvraag om jy in die hoek te draai druk. Maar weet jy wat, die Ruach is, en ek gaan in Engels sê, hy is very wake up. Die Bybel sê, voor jy gevra het, het ons reeds geweet. Hy weet, voor jy vra, en hy sê, vir jou, hy stel jou gerus, hy sê vir ons voor die tyd. En een van die wetsgeleerdes wou hom vir Jaffa Shoa, een strikvraag vra, en het om hom te versoek. Hy sê, meester, wat is die grootste gebod in die wet? Nou ja, nou laat jy luister my vriend, daar is 613 wette. Nou vraag ek vir jou, wat is die grootste gebod in die 613 wette? Ach, kom ons maak het makkeliker. Kom ons gaan na die 10 gebooie, wat eintlik 17 gebooie is, maar kom ons bly vir elke mens onthalwe. Eksodus 20 by die 10 gebooie. Sê vir my, wat is die belangrikste van die 10 gebooie? Daar is 10 van hulle. Aan die plek praat nie van die 10 woorde of die 10 letters. Wat is die belangrikste? Is dit een lekker vraag? Ek vraag nou vir jou. Julle glo die wette? Julle ouens wat wettie so wees? Wat is die belangrikste? Om die Sabbat te hou. Het die Sabbat iets te doen met jou vergifnis van jou sonde?
Het die Sabbat enig iets te doen met jou eeuwige leven? Of is het maar net een dag wat je lekker rust en je hoeft tuin te werk nie? Hoeveel toe ek in die vlooimark was, toe ek die winkel gehad het daar vir 6 jaar? Hoeveel keer het ek sabbateers gekry wat kon rondloop daar? En kon staan en weet jy, as jy ons stupid genoeg op een Saterdag, of vir my te sê, ek is een 7-dag Adventist, dan sê ek my wereld, nou wat soek jy hier so, hoekom is jy in jou bidkamer, in jou kamer nie? Dan kan jy my nie antwoord nie. 1 of 2 keer het ek ons gekry het my gevloek het, omdat ek hulle op hulle punte gedruk het. Jy wil Sabbat hou, maar jy kom loop rond hier so, en koop goeie kies hier en koop, maar die, as jy voor die kerk is, dan jy skel heilig. Jy sê, jy kan nie Jaffa blaf nie, ne? En hy vraag vir die meester, wat is die grootste gebod van al die wette? En ek vraag jy, hy vraag, wat is die grootste gebod in die wet? Van die 613 wette, maak het minder in 10 geboeie, wat is die belangrijkste in die 10 geboeie? Ja, vir so antwoord om, jy moet Jaffa, jou Elohim, lief hee, met jou hele hart, met jou hele siel, en met jou hele verstand. Jy moet wat? Hy sê nie, jy moet die Sabbat hou nie. Hy sê nie, enig iets anders doen. En dit is Jaffa Shua, dit is die seun van Jaffa, seun van God, man, wat dit hier sê. Jy moet Jaffa, jou Elohim, lief hee met jou hele hart. Nie net een gedeelte ken nie. Alles. Met jou hele siel, jou sielsdimensie, en jou verstand, want my verstand en my sielsdimensie is een globale organisme. Dis die eerste en groot gebod. So alles begin waar? By die Vader. En die tweede hieraan gelijkstaande, hy staan nie bietjie onder nie, is jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Nou kyk, die ouens het geleer om hulle self lief te hê. Die ouens kan homself lief hê. Dit is ephile liefde, dit is die agape liefde nie. Maar vers 39 sê, ek moet my naaste lief hê in 'n agape liefde, soos myself. Vers 40 sê, nou antwoord Jaffa Shua, hy sê, en aan hierdie twee gebooie hang die hele wet van Moses, 613 wette, en die profete. Het jy iets gehoor van 'n Sabbat hierso? Nee woord. Inteendeel, Yeshua het die Sabbat verbreek. Hy het die wette verbreek. Hebreërs 7 vers 11 tot 21, hy het tot niet gemaakt, weens die swakheid en die nutteloosheid daarvan. Aan hierdie twee gebooie hang die hele wet, 613 wette. Dis wel aan my ewigheid hang. Ek is nie 'n wettiese ou nie, maar aan hierdie twee gebooie hang my hele lewe. As bruid, ons hele lewe hang af van die twee gebooie. Eindelijk sê hy, hoor Israel, Jaffa jou Elohim is een. Dan sê hy, jy moet die Jaffa jou Elohim lief hee met jou hele hart, jou siel, jou verstand en alles in jou binnenste is en jou naaste soos jouself. Daarin hang die hele godsaligheid. Daarin hang ons ewige lewe. Want as ek tekort skiet in daai twee gebooie, dan mis ek die ewigheid. Ek kan nie die een hou en die ander minder onderdanig wees en die ander meer onderdanig wees. Daai twee is gelykstaande. En waaraan hang u vas? Ons staan onder die genadebloed van Jaffa Shua. Hebreërs 7 sê dat volgens die orde van Melchisedek het hy van ons die hoofpriester geword, wat nie nodig het om 'n bokkie te offer vir homself as hy eie sonde nie, want hy was sondeloos gewees. Hy is my hoofpriester.
Hij is mijn voorspraak bij mijn vader. Hij is die een wat mij leidt, dier die roeg. En hij hou mij in hierdie twee koninklijke wette. Die mensen sikkel om hierdie twee koninklijke wette te hou. Wat praat hier van 10 gebooie of 17 gebooie en 613 wette? Toe kom, julle ons wil die goedpost daar uit mekaar uitskuif. Ons staan onder die twee koninklijke wette, die breid. Het niks anders om te hou, behalve die twee koninklijke wette nie. En weet jy, wat is die bakpoeier, wat die koek laat reis hier so? Liefde. Jy het die liefde van Yahushua nodig, om hier die twee gebooie jou eie te maak. Kijk naar die krachteloosheid van die besnijdenis. Gelaaste 5 vers 1 tot 15. Ons gaan nie alles kan klaarmaak nie. Ek sê dit nou al. Ek gaan net een gedeelte van hierdie gebruik. Want die soveel diepte in die skrif. En ons is toch mos bezig met liefde. Ek wil vir jou wys hoe werk liefde. Gelaaste 5 vers 1. Staan dan vast in die vrijheid waarmee Yahushua ons vrygemaak het. Jy praat van liefde. Dis die liefde saam, wanneer hy op die kruis, wanneer hy gaan lê op sy rug, en die spykers in sy hande inslaan, en sy voete inslaan. Dis die liefde saam, wanneer hy kruis oplig, en om in die gat laat val, en sy wonde skeer. En die woord sê, Jesaja 53, hy was stom soos die skaap voor sy skeerders, hy het sy mond nie oopgemaak. Al wat ek hoor, hy sê, geef my water. En weet jy wat kry hy? Asyn. Staan vast in die vryheid waarmee Yahushua ons, die breid, die Yahviste, vrygemaak het. Want ons staan in 'n ander vryheid as die wêreld daar buitekant, as die godsdienstkerke daar buitekant. En laat jy nie weer onder die juk van diensbaarheid bring nie. As jy een keer een Yahvis is, kan jy nooit terugdraai nie. Hoekom nie? Jy soos een hond wat na sy eie braaksel toe teruggaan en so paar lekker vat. Hy vrot goed so. Sies man. As jy een keer verlig geword het, kan jy nie omdraai. En Paulus vergelyk dit met een hond wat sy eie braaksel eet. Laat julle nie weer onder die juk van diensbaarheid bring nie. Vader, help my dat ek jou nooit onder die juk van diensbaarheid bring nie. En bring jou by die geopenbaarde woord. En die geopenbaarde woord kry struktuur in jou lewe en in my lewe. En dit is wat gebeur, ons groei in die roeg. Ek het vandag een vergadering gehad met een van my tweedejaars studente. Hy maak ons die tweede jaar klaar. Ons het seker omtrent 2 ure vergadering gehad. En terwyl ek met daai man sit en gesels, hy 54 jaar oud, snaaks hoe baie van die ouer garde belangstel in die woord vandag. Daar is baie jong man en jong vrouwens ook. Maar die meerderheid is hier van 35, 40 af op. Daar is ou pastoor Kobus Viljoen van Kreersdorp, 84 jaar oud. Hy is laas jaar voordeneer as een pastoor, na hy die 4 jaar kursus klaargemaak het. En die man hou nie op nie. Dan onderdompel hy mense in Randfontein, dan onderdompel hy mense in Kreersdorp, dan onderdompel hy mense in Kersdorp, en dan is hy in Potchefstroom. Hy en syster Monica is net aan die gang. 84 jaar oud. Jeeg, my vriend, jy krijg 84 jaar ouwe mans, dan sit hulle in tolliekie breiwerk doen, dis al wat leed om te doen, tolliekie breiwerk. En hierdie mense is besig om die evangelie te preek, soos mense wat 30 jaar oud is, 25 jaar oud is. Wat dink jy daarvan? Sit ek met die student, en ek sit en deel met hom, en hy praat, en ek luister na hom, en ek hoor hoe die woordkennis deurkom. 2 jaar in die Bybelkollege,
en ek hoor hoe die woordkennis deurkom, dat hy predikante op hulle plekke sit. Dan sê ek, Vader, dis wat u sê, maak disippels. Nie disippels vir die kerk nie, of disippels vir die organisasie nie, maak disippels vir my koninkryk. En dis wat my opgewonde maak. Laat jou nie weer plaas onder die juk van diensbaarheid nie. Hy sê, my prof, ek sal nooit in my lewe weer in die kerk kan behoort nie. Nooit. Hy sê, ek weet te veel. 2 jaar in die bediening. Ek sal my nie weer onder die juk laat inbring nie. Jy mag nie. Want die Bybel sê, hulle wat ek vrygemaak het, het ek waarlik vrygemaak. Ek gaan net hier so stop. En morgenoggend gaan ek met u verder praat oor Galasiërs 5. Kom ons bid saam. Vader, baie dankie vir vanmôre se woord. Baie dankie dat ons in die koninklike wette kan staan. 'N koninklike verbond wat ons met u het. En Paulus kom en hy sê, ons skaam ons nie vir die evangelie van Yahshua nie, want dit is 'n krag tot redding vir elkeen wat glo. Halleluja, dit is 'n krag tot redding. Dankie dat ons deel kan hê in hierdie krag. Dankie dat ons deel kan hê in hierdie liefde van u woord. Ek wil bid, stuur manne en vrouens wat 'n begeerte het om die woord te hoor en in die woord te lewe en in die woord te groei. Geef vir ons agape liefde vir mekaar. En om te hoor wat die Ruach HaKodesh in hierdie tyd vir ons wil sê. Ons vra dit in die mooi naam van Yahshua. Halleluja. Maranatha, Yahshua kom weer, laat dit so wees.